bietjie saam met die koning. Ek wil vanmôre die boodskap stuur wat dit ons load shedding. So ek wil gee gaan vir julle lees en ek wil van hierdie glasses ontslaa raak nie. Hoor gaan wat sê die woord. Hy sê in Jesaja 65. Ek praat nou van vers 15, die B gedeelte, maar in die A gedeelte praat hy van die verwensing. Jy wat die verwensing gee, natuurlik verwensing is teen die wil van die Here. So kom ons kyk gaga wat sê hy in die B gedeelte. Die B gedeelte, ek quote vir julle uit die vers uit die 53 vertaling. Maar sy knegte sal hy met 'n hoofletter noem met 'n ander naam. Is dit nie awesome nie? Met 'n ander naam. Dan sê hy in vers 16, sodat hy wat homself seën in die land, hom sal seën by die God van waarheid. En hy wat sweer in die land, sal sweer by die God van waarheid. Omdat die vorige benoudhede vergeet is en verborge is vir my oë. So sê die Here. Okay. Nou as ek terug, nou hoor gaga wat ek julle wil vertel vanavond nie. Dis belangrik om jou te seën. Dis belangrik om jou kinders te seën. Dis belangrik om jou grond te seën. Dis belangrik om het oor het uit te spreek nie. Daar het die wet het so awesome ding wat hy sê. Hy sê dat as jy wakker word nie, moet jy jouself seën. Hier sê die skrif, dit is gekwoteer daar, dat jy wat geseën is in die land, sal geseën wees. So jy wat seën spreek, sal die seën dra. So kom ek leer julle gaga. Wanneer jy opstaan in die oggend nie, moet jy eerste ding sê, my vrou, ek seën jou en ek salf jou in die naam van Jesus Christus. Jy moet jou man sê, ek seën jou en ek salf jou. Nou wat beteken seën? Seën is wanneer jy goedheid en guns oor iemand spreek. Seën is wanneer jy positiewe profetiese woord spreek oor jou man. My man, jy's die koning, priester, profeet van hierdie huis en ek seën jou vandag met God se goedheid en guns. Luke 2:52 sê, guns by God, guns by die mens. So kom ons seën mekaar, want as jy die seën uitspreek, sal jy 'n seëndraer wees. As jy die seën uitspreek, sal jy die positiwiteit oor hom uitspreek of haar of jou kinders en daar moet 'n groei wees. Daar waar 'n positiwiteit is, is daar groei. As jy 'n put plant, come on, ons plant 'n mieliepit en hy kry water en hy groei. Hoeveel te meer die seën wat jy uitspreek oor jou kinders, oor jou omstandighede, oor jou man, oor jou vrou, sal daar nie vrug wees nie. Jesus sê self, hy seën die kindertjies, moet hulle nie verhinder nie, dat hulle na my toe kom, dat ek hulle seën. So 'n seën is 'n awesome ding. Ons moet ons mekaar seën, ons moet ons grond seën, ons moet ons huis seën, ons moet ons finansies seën en ons moet God in alles ken, want hy wat die alfa en die omega wees, hy is alles. Come on, is dit nie awesome dit is nie? So as jy niemand het om te seën nie, daar sê die woord seën jouself. So vat jou hand op jou kop en sê ek seën myself in die naam van Jesus Christus met goedheid en guns. Ek seën myself met wysheid, kennis, insig, verstand, vermoë, wetenskap, oorleg, intelligensie. Ek seën myself met 'n volle verstand tot aan die einde van die wêreld. Ek seën myself met die goedheid en guns van God. Ek seën my met 'n dieper revelation dat die Heilige Gees my sal leer. Dankie Here dat U daar is vir my. Seën jouself. Sê dankie, loof die Here en prys hom. So kom begin nou van nou af en begin dankbaar wees en begin die seën van die Here uitspreek. Want waar 'n seën is, moet daar 'n blessing wees. Daar moet 'n sterk wees van 'n blessing, want soos jy spreek, so sal dit wees. So kom aan, kom ons draai dit 'n bietjie, probeer dit, beoefen dit. Moet dit nie net 3 dae doen en stop nie. Nee. Dit moet 'n leefwyse word. So kom ons sê net dankie Here dat elkeen wat daar kyk vandag seën ek in die naam van Jesus Christus. Mag die seën van die Here oor hulle wees. Ek bid Here is Deuteronomium 28 vers 1 tot 13 wat sê geseën sal jy wees in die land. Geseën sal jy wees in die veld. Geseën is die werk van jou hande, jou eiendom en al jou geld. Ah, geseën is jou bakskottel wat hy sal oorloop. Dankie Here dat jy hulle elkeen seën in abundance Vader, maar die belangrikste is Here seën hulle met die goddelike wysheid om te weet en te wandel in die waarheid vir wie hulle geroep is Here. Dankie Vader dat ons roep hulle in vir die koninkryk, elkeen dit wat nodig is Here, maar die belangrikste Jesus Christus, dat U hulle sal seën met dit wat U vir hulle het. Ons loof en prys U Here. Julle moet geseënd wees vanaand.